Dagse julle en welkom by episode 18 van Praatkos Niks. My stoel kraak nog steeds, die traffic raas nog steeds, ons bly nog steeds in Kato. wat's niet, ek weet nie. Ok, so, ek het baie lang laas 'n ordentlike podcast gedoen, so kom ons doen ene julle. Ok. As ek dalk soos wegraak, ek gaan probeer om die mic te mute as ek begin hoes. Ek weet nie of ek TB opgetel het by iemand of wat ook al, maar iets is nie lekker nie. Ek is al op my derde bottel hoestroop. Maar verder gaan dinge voor die wind. Julle, ek het nog steeds 'n werk. Praise Jesus. En so aan. Ok, so wat is nuus? Daar's niks nuusie. Wat is vandag die 22ste? Jees, dis amper payday. Dankie toch. Okay, so die enigste opwinding vir hierdie maand. Wat het gebeur? Ek kan nie onthou nie. Ek kan nie onthou wat ek gister aangehad het nie. Hoe moet ek onthou wat gebeur het? Dis 22ste maart. Waar die hel gaan hierdie jaar heen? En ons is nog steeds bezig met corona. Anyway, so... Op die kalender vir ons, o ja, en Herman is nie hier nie, want hy PH Precision. En as jy nie weet wie dit is, soos lees of luister my podcast van die begin af. Want ek gaan dit oor en oor verduidelik, seriously. Dis 'n story hierdie, jy moet van die begin af lees. Soos, mens begin lees jy 'n boek in die middel van die boek nie. Jy begin by bladsy 1. So as jy nie weet waarvan ek praat, jy begin by podcast nummer 1. Dit sal 'n goeie begin wees. Okay, kom WhatsApp Herman my, terwyl ek besig is met 'n podcast. Hy moet vir my sê hy is op pad. Hy is bang ek het al die hoender opgeëet. Ek sal nie, dis soos 4 ganne, hoe moet ek 4 ganne opeet? Obviously het ek vir jou 'n stuk gelos. Ek dink nie vir hom terug reply, obviously kokkie. Hoe baie dink jy eet ek? Sorry, maar ek dink jy, ek kan nie praat en... ek het soos letterlik 4 van hy gespuiste hoenderganne wat jy by Pick n Pay koop. Ons koop jy met hoender by Checkers nie, want Checkers se hoender is gross. En dit stink as jy het soos... Jy ry dit van die winkel af na jou huis toe en soos binnen 2 dae dan vrot dit. En ek weet nie of jylle gesien het nie, maar ek het vir Checkers uitgekak ook oor hulle hoendereiers... vol hoender kak is. So seriously, imagine jy is nou besig om daai eier oop te kap en jou eierdop val in jou eier. Dan is daar letterlik hoender shit in jou eier. Wat moet jy dan doen? Als weggooi. Hoekom was hulle nie die flippin eiers nie? Dit is so gross. En ek meen, jy kan dit nie sien nie voor die tyd nie. Jy koop eiers, al wat ek doen is, jy tel die eiers op, soos bo jou kop, dat jy onder dit kan sien. Want as daar kool is, dan weet jy obviously die eier is gebreek. So, tel die eier op, of die eierboks, kyk onder dit, en as daar geen kool is nie, dan weet jy die eiers is allemaal heel. Daar is vir julle handige tip. So, maar dis al wat jy kan sien. Jy kan nie sien hoe lyk die eiers binnenkant die. En op 'n partykeer dan maak jy dit oop, en as dit soos eiers vol hoenderkak. Seriously, wie wil dit eet? Obviously eet jy nie die dop nie, maar case in point, nou breek jy dit oop, daar val een stuk dop in jou eier. Nou drijf daar shit in jou scrambled eiers rond. Nee man, Checkers. Hulle het gesê, hulle sal het opvolg met hulle winkel. En ek moet my details vir hulle gee, dat hulle my kan bel. Moet my nie bel nie, was net jou eiers. Ach, so gross. Anyway, en soos, ek het food safety gedoen met Amaqua Wines, okay? Soos, het hulle enigszins enige food safety standaarde, wat hulle aan moet voldoen. Ek is jammer, maar soos FSCC 22000, daai shit sal nie fly nie. Joanita sal jou vir jou audit laat dop, as sy jou moet kom audit. Imagine the horror. En maar, as ek hoef my story af. Ok, so, op ons kalender, nadat Herman my so vieslik geïnterrupt het met sy WhatsApps, het ek my ding gestuur. Is my brein. Ok, ja, ek het. Dink die man wrachtig, ek het 400 ganne geëet. Seriously. Anyway, so ok, op die kalender, dit is nog die 22ste, die naweek,
kom kuier Kali hulle en Armand hulle, dis Herman se boeties, twee van sy vier boeties, hy is die vijfde een. Kom kuier bietjie in Kuruman. So dan gaan ons allemaal bietjie soen toe gaan en daar gaan kuier. So dit is wat ons die naweek doen. Maar dan die 9de April, die 8de April gaan ons bietjie bloem toe. My niggie trou. Baie geluk Lerina en Ben. Hulle trou die 9de April. So ons gaan dan bietjie gaan troue hou daar en my niggie soos die ander een, Lerina se sussie, Marike. Sy en Jarek en hulle twee baie mooi dogtertjies kom van Engeland af om ook te kom troue hou. So mini family reunion vir my. Arme Herman moet maar net die kar dryf. Maar ons gaan daarom weer by die Bloemfontein boeties daar op bietjie kuier. So dis dan meer heeltemal 'n one-sided affair nie. So dit is al op ons kalender op die oomblik. O, okay, obviously. Excuse. Wanneer trou die Lous? Okay, hulle trou einde April. Dis reg, dis die 28ste. Shit, ek kan nie onthou nie. Wanneer trou hulle? Waar's my kalender? Hou vas. Kalender. Ja, hulle trou die 23ste April. Dan moet ons Hermanus toe ry. Het julle enige idee hoe ver is Hermanus van Kato af? Dis soos 'n dag se ry, soos 'n no jokes, dit is soos amper 12 ure. Maar dis fyn, ons gaan 'n pitstop maak daar by my moeder hulle in Vredendal. Kan ons bietjie daar tee drink en dan kan ek dalk 'n vinnige nap vang. En so aan en dan kan ons weer verder ry. Soos Vredendal is 8 ure van hier af. En dan is dit seker nog so 3 ure seker op die minimum Hermanus toe. Not sure. Hou moet ek als af in traffic en sulke ding en hoe lank is by my moeder kuier. Anyway, so dit is wat ons op ons sosiale kalender het vir die maand van April. Baie exciting. En nie, ons gaan nêrens heen vir Paasnaweek nie, want ons het nie geld nie. Ons spandeer ons geld op diesel om agter mense se troues aan te ry. Okay, so wat anders is om nie besig? Ja, Herman werk net PH Precision. Ek het vir hom gesê ons moet podcast, maar hy het die tydie. So, nou podcast ek maar op my eie, want ek het mos niks anders om te doen nie, behalwe huisvrou wees en werk en probeer om 'n side hustle in die gang te kry. So, waarom moet ek tyd kry vir podcast doen? Dis fisies onmoontlik. Maar anyway, hier is ons nou. Okay, so die boek wat ek op die oomblik lees, en, okay, ek het soos op 'n random ding geklik op een van der e-mail, en toe kry ek soos, ek weet nie eens hoe dit werk nie, maar soos op Audible is Amazon se, wat noem jy dit? Audiobooks, obviously. So jy kan enige boek daar koop. Ek sê altyd maar seker hoe dit werk nie, maar dit blykbaar as jy soos die Prime een koop, dan kry jy soos Moorby credits, en jy gebruik die, obviously soos 'n subscriptie wat jy betaal per maand. En dan kry jy credits, en dan met die credits kan jy dan vir jou boek koop. So, moerse, kry ek een credit, fine, toe kan ek hun boek koop daarmee. So ek sê, cool, ek gaan nou die boek koop, want blykbaar is dit dan jou boek. Maar jy kan dit download, jy kan die audio kan jy soort van aflaai. Maar jy het nog steeds een van die weird webplayer thingamajig nodig. So, elke keer as ek het nou wil luister, dan log ek maar in by Audible, tot die boek klaar gelees is, dan sal ek seker nou maar dit nie weer lees nie. Alhoewel, okay, die boek is The Subtle Art of Not Giving a Fuck. Okay, ja. Ek het gevloek, moerse, dit is die boek se naam. Okay? Maar, hierdie boek is baie spesiaal. Julle, vir alle vandagse tyd, hier waar allemaal dink hulle is so moerse cool. Ek trek nou by chapter 3. Die titel van hoofstuk 3 is You Are Not Special. Herman het kliphard gelag toe die chapter begin en hy hulle open met You Are Not Special. Want hierdie boek is gelys onder self-help books op Amazon. En dan kom hulle met hoofstuk 3 You Are Not Special. Maar dis eintlik great, want
Julle weet hierdie wat die onderwys is vir die kindertjies soek huiswerk gee soos maak 'n lys van 5 dinge wat jy hou van jouself. Ek hou van my hare, ek hou van my tande, sulke shit. En dan is daar ook goed soos skryf 'n opstel oor hoekom jy spesiaal is. Bitch, jy is nie spesiaal nie, okay? Jy is net 'n nog 'n ding wat asemhaal op die aarde. As jy na jouself kykie, tough shit. Die wêreld skuld jou niksie. Ja, dit is 'n klise, maar dit is soos heeltemal die waarheid. En soos, hoekom wil jy ander mense probeer oortuig dat jy spesiaal is? As jy dink jy is spesiaal, great. Maar dis nie nodig om ander mense te oortuig dat jy spesiaal is. Doen eerder iets dat mense dink jy is spesiaal, maar moenie dit in mense se kele afdruk nie. Dit is bietjie gross. En nie baie klasie nie. Maar ek het nou gesoek vir 'n quote. Herman raak naar as ek sê quotes. Hy hou nie van quotes nie, maar daar is tog quotes wat uit hierdie boek uitkom wat ek nogal dink cool is. En ek het nou net 'n vinnige artikel hier gegoogel. Dis is van die lyste wat jy kan soos 45 eye-opening quotes from die boek nou. Ek gaan nou nie weet die naam sê nie. Het ook blok hulle my podcast. Maar anyway, dit is actually link vir julle in die podcast description sit as julle wil gaan kyk. Maar lees eerder die boek, dis beter. Of luister die boek, Audible, wat ek al. Ek dink jy kan het op Google Books, sy het kan koop. En as jy nog die Google Books het nie, soos wat jy al doen jy met jou lewe. Soos educate yourself. Ok, maar anyway, soos die quotes, ek het 'n bietjie hier gelees, maar die beste een wat ek kon kry, nou waar is hy nou, dat ek geskraal was hy weg. O, hierso. Ok, seker nie die beste een, maar dit is soos, ek het nou nie gelis om deur al 45 te lees nie. Quote nummer 6 op hierdie lys is, wanting positive experience is a negative experience. Accepting negative experience is a positive experience. Hoe like jy daai? Soos as jy heeltyd wens vir positieve goed om te gebeur, maar dit gebeur nie, dan is dit obviously 'n negatiewe experience. Soos ek wil die lotto wen, ek wil meer geld hê, ek wil mader wees. Ja, jy wil al daai positieve goed hê. Dit is positieve goed om te hê, maar as jy heeltyd gaan top oor dit en heeltyd dit wil hê, dan is daai hele ervaring negatief. Want jy gaan 10 teen 1 nie al daai goed kry nie. Verstaan? Ekskuus. Ja, soos, jy kan maar wees, maar dan gaan jy uitmis op baie lekker kos. Ja, jy kan gesond wees, maar dan moet jy ophou drink. Vir byvoorbeeld, wat ook al. En as jy daai negatiewe goed van jouself aanvaar, of 'n negatiewe ervaring net aanvaar, dan is dit 'n positiewe ervaring, want dan het jy vrede gemaak daarmee en jy kan oor dit kom. Soos bou 'n brug, kom oor dit. So ja, daar was nogal vir my 'n goeie quote. Soos ek sê, daar is 45 van die quotes. Ek sal die link vir jou daar sit as jy wil kyk na die quotes. Oh my word, sorry. Wat se donder weer kom nou weer hier aan? Jessie, kan jy die reën en kan toe nie net... Ok, ek kla nie oor die reën nie. Die reën is wonderlik, daar's mense wat droogte het. Maar ek sukkel al vir 3 dae om my wasgoed droog te kry. En nee, ek het nie 'n tuimeldroër nie. Ons bly in 'n myn woonstel. Hier is nie eers plek vir 'n skottelgoedwasserie. So nee, daar is nie 'n tuimeldroërie. Anders was dit droog. Sit dit op my wishlist. Ok, maar dit is weer donder weer wat nou daar aan sy gekom het nie, want daar was net nie 'n wolk in die liggie. Ok, anyway, moving on. Dit is die quotes. Ek sal vir julle die link onderaan sit as julle wil kyk. Ok, en dan moet ek dit vir julle verduidelik van... Die coolste ding wat ek en Herman huidig op Netflix ontdek het. Ok, het ek net gewoon Netflix weer oopmaak, het ek net hier kyk wat ek doen. Maar, ok, as jy ooit of nog nooit die, dis soos interactive goed op Netflix. Ok, as jy te dom is om te weet wat het is, die eerste keer dat ek het gesien het was daar, Black Mirror, dit is soos 'n Britse series wat hulle gemaak het oor die downfalls van tegnologie, hoe tegnologie jou lewe gaan sleg beïnvloed. En
die Black Mirror is obviously die screen waarna jy kyk, soos die technologie, soos jou phone. Ek weet nie vir die donder week al hoor jy, maar dit is nogals erg. Excuse. En soos jou rekenaarskerm, die TV-skerm, alle skerms is die Black Mirror waarna jy kyk. So, as jy nog nooit Black Mirror gekyk het, jy doen jy selfs 'n guns en soos kyk het. Dit is nogals lang episodes, maar dink daaraan soos as mini-shorts wat jy kyk. Dis alkeen is op sy eie, so dit volg jy op mekaar hê. Maar dis redelik, dis baie goed. Baie, baie goed. Van dit kan jy dalk skok. Ek sal jy sê, dis heeltemal vir baie sensitiewe kykers nie. Maar as jy sensitief is, ook kom ek oor het. Flip die wêreld, is jy sensitief hier. Mense wat so sensitief is en offended, hier als pis my af. Soos groeie ruggraat, fok. Anyway, so, daai was interactive. So wat dit beteken, hulle toe soos een, dit is seker maar fliek gemaakt. Maar wat jy dan doen, jy kon dit nie toe op jou rekenaar gedoen het nie, sover ek weet. Jy moest dit op 'n touchscreen ding gedoen het, soos of op jou phone of op 'n tablet. So wat dan gebeur, is dit soos die ou boeke, wat jy lees die story en dan gee hulle vir jou keuse. Dan sê hulle, okay, as jy die een kies, dan moet jy na die bladsy toe gaan, dan lees jy verder. Of as jy die kies, dan moet jy na die ander bladsy toe gaan. En so kies jy wat gebeur in die story. So toe het hulle so Black Mirror movie gemaakt, ek kan nie meer sy naam dan nie. Maar dit was freaking cool, so ek het op my phone gekyk die tyd. En dan kom daar soos keuses op die screen, en dan kies jy letterlik wat moet volgende gebeur in die movie. En dis nie asof al dan 'n loading time is, of jy moet nou wag dat die ding nou load om na jou bladsy toe te gaan nie. Dit gebeur so onmiddellik, dit is soos 'n smooth transition, dit gaan dan net soos na die ding toe wat jy gekies het, wat volgende moet gebeur, en dit gebeur dan. En obviously is daar soos baie verskillende maniere waarop die story dan kan uitdraai. En obviously is daar nooit, dis nou nie regte of verkeerde keuses nie. Jou story of jou fliek eindig dan net op 'n ander noot, of op 'n ander manier. En daar's, ek kan jou dan nie, maar nog ons getel hoeveel verskillende endings daar was, tot die story. Maar, nou die dag, soek ek en Herman weer iets om te kyk. En ek sien, jy sal die donder weer, en daar reen het. Ja, kyk toe, donder weer, 3 sekondes later, reen. Dis is in die movies, dat jy altyd, jy hoor die donder weer, en dan val die reen soos onmiddellik, en kyk toe is het basically dieselfde. Jy wacht net soos 30 sekondes na minuut toe, en dan reen het. Ek meen, hoe lang terug het ek nou vir jou gesê, hoor die donder weer, en hier reen het nou. Dis sekondes later. Ok, ek interraad myself die hele tyd. Ok, ons sit op die bank, ons soek iets om te kyk. Dit is load shedding, dink ek. So, ek het my laptop op die tafel neergestel, ons kan Netflix kyk, terwyl ons nou wacht vir die krag om aan te gaan. Want daar is letterlik niks anders om te doen nie. Hier sien ons nog een interactive ding op Netflix. Dis al van die goed wat hulle vir jou voorstel om te kyk. En ek sien maar het lyk soos kartoonerig, en die ding se naam is Cat Burglar. Ok, Cat Burglar. Ek sal, nee man, soek het net op Netflix, ek link nou niks hier, julle is slim genoeg om dit te doen. Maar wat dit is, is soos trivia. Ok, so dit is nie een story en jy kies wat gebeur, en dan gebeur het nie. Daar is iets wat moet gebeur. Ok, ek gaan eens gehoes, hou vast. Ok, sorry vir daai. So daar is iets wat moet gebeur, die story het soos 'n definitiewe storylyn. Maar hoe dit werk, om te kan vorentoe gaan, moet jy die trivia, die vraag moet jy reg beantwoord. Maar dit is frek oulik, want dit lyk soos Looney Tunes. Die karakters, dit is soos 'n cartoon, maar dit lyk soos die all-time Looney Tunes. En daar is die klassieke, ok, die kat is obviously die bad guy, en dit is die cat burglar, hy gaan nou iets steel. En dan het jy nou hierdie hondjie, wat lyk soos die Mutley van, wat is hy cartoon? Kan nie onthou nie. Maar hy lyk amper soos die ene, of soos Droopy, so half een mix tussen die twee. En hy is dan obviously die polisiehond, wat die kat moet vang. Maar dan, ok, ek kan het er echt spoil nie, dit is maar net 'n cartoon.
En ek dink is dit 'n once off, maar ons het dit soos 1 of 2 keer gedoen. En nog nie weet tyd gehad regtig nie. Maar dit is moer oulik. Soos jy begin die ding kyk, maar jy moet soos regtig reg sit en hulle sê nogals vir jou, okay, maar hier kom die eerste vraag. En dat hulle soos 'n countdown timer wat soos 10 liggies het of iets. En dit tel af en dan vra vir jou een vraag. Ja. Jy het soos een vraag, maar hulle vra dit 3 keer met verskillende antwoorde. Soos hulle sal sê maar vir jou vra wat tussen hierdie twee is groen? En dan sal hulle vir jou sê 'n appel of 'n arbei. Dan moet jy obviously kies appel. En die volgende keer vra hulle weer vir jou, wat tussen hierdie twee is groen? En dan sê hulle sê maar 'n wurm en 'n hond. Obviously die wurm. Verstaan, soos hulle vra vir jou so, so jy hoef nie elke keer die vraag te lees. Jy lees een keer die vraag. Hier is nog 'n hot tip. Want ek het verloor die eerste keer. Soos hulle, jy lees een keer die vraag en dan kyk jy net heeltyd die antwoorde. En dan moet jy, ek dink 3 vrae moet jy antwoord binne 10 sekondes. So dit is nogals vinnig, want jy moet die vraag lees en dan die antwoorde. So die eerste een gaan bietjie stadig, maar dan weet jy mos al die vraag en dan kyk jy net die antwoorde die heeltyd. Maar ja, check dit bietjie uit. Ek weet nie of dit almal, ek weet daar's mense wat oral na my luister. Tot in Nieu-Seeland, oh my word. As jy nie gesien het my awesome feedback op Facebook nie, check bietjie daar. Dit is nogal cool, ek het geweet as mense in Nieu-Seeland wat vir my luister nie, maar hallo allemaal in Nieu-Seeland. Maar ja, soos ek weet nie of dit op Nieu-Seelandse se Netflix is nie, ek hoop so, want dit is flippin' cool. Anders, as jy nie dit sien nie, gebruik net soos VPN, en dan kan jy soos elke land se Netflix kyk. Of althans, ek weet nie of dit nog steeds so werk nie. Ek dink my Surfshark het opgehou werk. Wyk is dit so lang las doen. Ek het nie meer tyd vir TV kyk nie, ons is so besig. Maar ja, dit is my Netflix recommendation vir die week. Cat Burglar. Soos ek sê, dit lyk soos 'n old-timey Looney Tunes tipe ding. Maar is 'n trivia interactive ding, so jy kan, maar jy kan dit op jou rekenaar ook doen. Soos ek kan, jy klik met die muis op waar jy op die antwoorde. So, dit is nie net meer vir touchscreen goed, ek onthou die Black Mirror een was net vir touchscreen. Maar hierdie ene kan jy, want ek het op my laptop gedoen, my laptop is die touchscreen nie. So jy kan dit op jou foon doen, op jou tablet, op jou laptop, op jou PC. Enige plek waar jy Netflix kyk, kan jy dit doen. Jy moet net kan klik op die regte trivia antwoord. Maar ja, dit is moer cool. Ek gaan dit nog 'n paar keer doen. En, okay, nou as jy moes nou verloor, dan die kat wat 9 lewens het dan eintlik net 3 lewens. En dan verloor jy 'n lewe. En dan op die ou en as jy al 3 lewens verloor het, dan begin die storie van vooraf, maar dan is daar ander maniere hoe die kat nou probeer om die ding te steel wat hy wil steel. So, en hulle sê nie einde vir jou, there's a different cartoon of something. So ek weet nog eers, dalk is dit eers daai een wat hulle net verander, dalk is dit eers iets heel nuut. So ek sê, ek het nog nie weer probeer, ek het nog net my eerste 3 lewens opgespeel. So, maar kyk het bietjie en dat weet my, hoe ver jy kom, daar kan jy dit klaar maak. Ek dink daar is actually a limit tot hoe baie jy kan doen. Okay, gou hoes. Okay, sorry. Okay, en dan, hoekom ons so besig is? Okay, soos Herman werk PH Precision elke aand. Hulle is besig met hulle silencers. En rarig, as jy wil silencers hê, vir julle jaggewere, dit is nie jou official advertentie hierdie nie, maar stuur my e-mail, dan sit ek hulle in contact met hulle. Soos hulle maak vir enige jaggeweer, maak hulle silencers. Hulle, daar is 'n nuwe produk op pad. Dit is ook 'n silencer, maar hy lyk bietjie anderster, bietjie meer upper class, as jy dit so wil sê. Maar dit is nog net, hulle is nog besig met hulle product testing. So, maar hulle vorder mooi, hulle werk baie hard. Maar ja, as jy of iemand wat jy ken hou van jag, ek weet winter is op pad, jagseisoen is op pad. So, as jy silencers soek, baie goeie kwaliteit silencers vir baie goeie prys, laat weet my dan laat gee ek vir jou die contact details van hoe jy 'n silencer kan kry. Vir jou, of jou pa, of jou oupa, of jou oom, of jou boyfriend, of, ek weet nie, jou buurman, enigiemand wat hou van jag, jou baas. Ek weet, baie companies word genooi om te gaan jag.
word glad nie voorgetrek daar nie. Maar ja, ons praat hier oor sulke goedie. Ok, maar die ander rede hoekom ons so besig is, terwyl Herman nou saans werk, dan swat ek maar. So dat ons nie tyd mors nie, of althans ek nie my eie tyd mors nie. Want ja, ek kan hier sit elke aand net soos Netflix kyk, maar dis bietjie tyd mors, nê? Netflix is lekker, maar ons hou dit nou maar vir naweke. Deur die week werk ons heeltyd. Deur die dag, saans, tot 9:00, 10:00 toe, dan slaap ons. En dan naweke, dan chill ons so klein bietjie. Maar wat ek op die oomblik swat, ek swat daar soos 9 goed wat ek swat. As jy nie weet van Udemy nie, ek sal ook vir jou 'n link in die description sit. Udemy is soos online kursusse. As jy dit nog nie ken nie. Daar is verskriklik baie kursusse in enige onderwerp wat jy aan kan dink. Maar nou is dit weer soos hoe kies jy? Hoe ek het kies, is, jy kan soos vir jou wishlist opstel, nie? Soos jy opteken laat, sit jy goed op jou wishlist, mense koop vir jou shit as jy verjaar, so, precies die selfde, jy kan het met Udemy ook doen. So, jy sit al die kursusse wat vir jou cool lyk, sit jy op jou wishlist, maar, daar is ratings, soos obviously mense wat die kursusse doen, hulle gee vir die kursus, rating uit 5 uit. So, ek kies net kursusse wat 4.5 sterre uit 5 uit het en op. So 4.5 of op, as enig iets een rating het wat minder is, 4.4 dalk nog ok, maar enig iets minder is dit, ek doe nie die kursus in die obviously, hoe beter die kursus sy rating, hoe beter. Ek meen, dit wys jou mense geniet het, hulle leer iets daaruit, dis bruikbare kursusse. Ok, en dan die ander ding, Udemy het verniet kursusse en hulle het kursusse waarvoor jy betaal. Die verniet kursusse is eintlik maar tydmors. Jy kan dit doen vir interessantheid of wat ook al, as daar iets is wat jy regtig interessant vind. Maar jy kry niks vir dit nie. So dit is eintlik maar tydmors. Maar die kursusse wat jy voor betaal, kry jy 'n certificate of completion aan die einde. So dit is dan basically 'n sertifikaat om te wys jy het hier die kursus gedoen en jy het nou hierdie skill aangeleer. Daar is nie regtig toetse nie, hulle vra tussen elke units van die tussen elke units van die kursusse vra hulle vir jou soos sê maar vragies, dit moet 'n toets dat jy self kan sien of jy aandag skenk aan wat jy ook al leer. Die vragies tel vir niks nie, maar dit toets jou self. So as jy nie volpunte kry vir dit nie, dan moet jy dit dalk oordoen, verstaan, so dat jy kan leer, so dat jy kan volpunte kry vir die, dis soos mini toetsies, so dit om te kyk of jy by is met wat jy leer. Excuse. En dan, aan die einde, ek het actually nodig een gedoen, wat daar soos al vir toets ding aan die einde was. Maar dis die eerste wat ek nog tegengekom het wat so is. Gewoonlik is dit maar net, die klein vraagies in die middel, en dan as jy klaar is, dan kan jy, as jy die kursus heeltemal 100% voltooi het, dan kan jy, dan kry jy jou sertifikaat. En die sertifikaat kan jy dan opsit op jou LinkedIn profiel, want as jy nie 'n LinkedIn profiel het nie, hoe het jy even werk? Ok? Soos bou jou LinkedIn profiel, verbeter jou resume, sit al die goed op jou CV. Soos, ek is nou besig met 'n Excel kursus, nie dat ek enigszins belangstel in Excel nie, maar my baas wil graag ek moet doen. So, ons het 'n wonderlike Excel kursus gekry op Udemy. Hy het vir ons Udemy Business gekoop. So, jy betaal 'n vaste bedrag per persoon as jy 5 persone of meer is by 'n company wat kursusse wil doen. Dan betaal jy 'n vastgestelde bedrag per persoon vir die jaar en dan kan jy swat wat jy wil. Soos alles wat onder Udemy Business val. So daar is nou, jy gaan nou nie kursusse kry soos pottery making of so iets onder Udemy Business nie. Daar gaan jy nou goed kry soos die Excel of PowerPoint of project management wat ek ook mee besig is. Daar is verskriklik baie project management kursusse. Al die kursusse natuurlik beskikbaar onder die gewone Udemy ook, maar dan kos hulle soos R1300, wat nog steeds nie te veel is vir so'n goeie kursus nie,
Maar you're in my business, soos as jy besigheid het en jy het mense wat onder jou werk, soos employees, jy kan dalk daaraan dink om you're in my business te kry. Soos jy betaal ook die tax op dit, want dit is jou training, jou skills development of wat jy dit ook al noem. Mense wat weet sal weet. maar soos ja, ek sal soos ek gaan dit vir julle sê, ek gaan nie nog links in onderaan sit nie, maar die Excel kursus word gedoen deur 'n man wat sy naam is Kyle Pew, soos K-Y-L-E, Kyle Pew, P-E-W, Kyle Pew. Hy doen soos Microsoft Word kursusse en daar's PowerPoint en daar's nog ander Excel kursusse wat hy ook doen, maar die Excel kursus waarmee ek nou besig is soos van beginner tot advanced. Soos hy begin met jou waar hy vir jou wys hoe om 'n Excel soos 'n blank sheet oop te maak, letterlik beginner, tot ek is nou al verby pivot tables. OK, al daai goed. Ek het gesien daar's iets van micros en macros. Ek het geen idee wat dit is nie, maar en daar's soos 215 lesse, soos 215 video's wat hy met jou doen. Dit klink nou verskriklik, maar die video's is iets soos dis enigiets van 3 minute tot 10 minute. Ek dink hier is regtig video's. Daar's seker 'n paar wat by 10 minute sal kom, maar soos regtig die video's is lekker kort. So as jy as jy regtig die tyd het, hè, kan jy 1 of 2 video's op 'n dag doen. Maar as jy nou op 'n Saterdag kom en jy het nou weet jy ander werk, jy het reën, jy sluks om te doen nie. In plaas van nou om te sit in movie marathon, moenie jou tyd mors nie, doen jou kursusse. En wat ook great is van Udemy, is daar is verskrikkelik baie specials. So as jy nou hierdie wishlist van jou het van die kursusse wat jy wil doen, dan is Udemy so gaaf, dan herinner hulle jou of hulle laat weet jou, okay, hier's nou soos moer specials, kom koop vir jou kursus of 3. Ek het laas jaar toe dit Black Friday was, het ek vir my so 6 of 7 kursusse gekoop. Van die kursusse was soos Agile en Scrum, dis soos project management kursusse. En hulle kos gewoonlik duisende rande. Ek het nie duisende, maar vir almal saam, so ek nou soos seker 4-5000 rand gekoop het. Of dit sommer gekos het soveel. En jy kan nie meer praat hier, sommer dit 9 uur geraak het. Dis 9 uur, dis 1 minuut oor 9. My brein het al opgehou werk, dis nou slaaptyd. Maar ja, ek dink ek het vir daai 7 kursusse R120, R130 rand elk betaal. Vir soos 'n moerse bargain, as jy dink, dis kursus wat gewoonlik 1300, 1500, dalk even meer kos. So, as jy regtig die geld het, jy kan iewers 'n R200 afknyp, ok? En kyk so lank op daai lyste, waaraan stel jy belang, wat het jy nodig om jou CV te groei, wat het jy nodig om jou om 'n beter werk te kry? En dan kyk jy vir daai kursusse en dan doen jy dit. En ek meen, dit is kennis wat jy opdoen. Dis dalk nog nie soos 'n official graad of 'n official diploma nie, maar ek het nie 'n official diploma nodig vir Excel om vir mense te wys ek kan met Excel werk nie. Verstaan? Jy het nie 'n official graad nodig om vir mense te sê ek kan tik nie of ek kan spel nie. Jy wys vir hulle jy kan en dan doen jy dit. So dit is maar meestal hoe hierdie mense kursus ook werk. Ook wat great is van die project management kursusse wat ek nou doen. Daar is ek wat laaf hier. Daar is voorbereidingskursusse wat hulle doen, soos as jy sê maar 'n project management eksamen wil gaan skryf, dan is daar 'n kursus wat vir jou voorbereiding doen. So hulle gaan dan deur die hele project management boek met jou, al die basiese vrae, die tipiese vrae en vraelyste, vrae wat jy tipies kry in hierdie eksamens, en hulle gaan dit deur met jou, soos is regtig 'n goeie eksamen voorbereiding. So daar's sulke goed wat freaking uitstekend is, en dis als online. En dis nie dat jy koop nou Udemy kursus en dat jy 6 maande jy moet jy klaar maak nie. Nee, jy koop dit, dis vir ewig joune. Jy kan dit nie download nie, obviously, want hulle wil nie hê mense moet die goed so steel nie, of dit is verstaanbaar. Maar as jy internet het, dan kan jy jou Udemy op jou foon doen, op jou rekenaar, net waar jy wil. As jy op 'n bus sit, op 'n trein sit, op 'n vliegtuig sit, of jy sit iewers en wag vir iemand, of wag vir iets om te gebeur, download die app op jou foon. So sign in en doen jou kursusse. Dis rarig, dis definitief moeite werd.
Daar's ook soos Airbnb kursusse op Udemy. As jy soos graag jou huis wil, jou kamers wil verhuur of hulle sê jy kan tot jou bank verhuur, soos iemand kan op jou bank kom slaap vir Airbnb. So as jy 'n kamer het of 'n bank wat jy wil uitverhuur op Airbnb, dan is daar kursusse wat vir jou leer presies hoe jy dit moet doen. Hoe jy jou foto's moet neem, hoe jy jou kamers moet prys, hoe jy dit moet bemark, hoe jy jou huis moet voorberei vir mense om daar te kom bly. Al sulke goed en dit is jy verstaan, dis goed wat vir jou leer hoe om geld te maak. Ek meen, wie wil die geld hê nie? Veral in vandag se tye. Maar ja, ook die ander ding van Udemy. Ek het mos gesê kyk vir die kursus rating soos 4.5 en op. En dan kyk ook hoe lank is die kursus. Verstaan, ek gaan nie R1000 uithaal om vir kursus te betaal en dan sy 2 ure lankie. Dis kak daai. Jy soek kursusse wat ten minste 10 ure, 15 ure is. Okay, of as dit 'n maklike kursus is, dan en maar is iets belangrik wat jy graag wil weet, dan is 5 ure seker alright. Maar moenie gaan vir hierdie kursusse wat soos 'n uur en 'n half, 2 ure, dit is nie jou geld werd nie. Jy kan sien hoeveel ure video is daar en dit is hoe lank jou kursus is. Soos hierdie Airbnb kursus wat ek nou doen is 15 en 'n half ure. Die Excel kursus wat ek doen is 18 ure. Verstaan, maar dis opgebreek in baie kort video's. So dis klein happies wat jy kan doen en jy kan dit oor en oor en oor en oor kyk tot dit vir jou sin maak, tot jy dit verstaan, tot jy dit geleer het. So dit is oor en oor die moeite werd. Dit is baie beter as om in 'n klas te gaan sit. Jy hoor 'n les een keer, jy kry net die helfte van die notes. Die ou wat vir die klas gee is 'n asshole. Hy kan nie eens praat, hy mompel. Doen Udemy. Dit is baie goedkoper as enige kursus wat jy ooit op Stellenbosch of enige universiteit gaan doen. Ja, universiteite is bullshit anyway, hulle vat net jou geld. Maar ja, dit is my siening. Niks teen Stellenbosch nie. Ek was daar, ek het my geld gemors, maar daar is mense wat waarde daar gekry het, maar dit was nou nie ekkie. ja. Okay, maar soos Google Udemy, Udemy, Udemy en koop vir jou 'n paar kursusse. As jy nie geld het nie, hou op syp, hou op vir jou chocolates koop, gebruik jou chocolate geld en koop vir jou kursus. Jou boude gaan vir jou dankie sê. Ok, en gepraat van boude, ek weet jy of ek al vir julle gesê het van Fit On nie. Dis ook soos jy kan dit Google Fit On, dis een woord, F-I-T-O-N, Fit On. Daar's 'n app wat jy kan aflaai vir jou desktop, jy kan net na die URL toe gaan, jy kan of die browser bedoel ek en jy kan as 'n app op jou foon ook. Hierdie goed kan jy actually download op jou foon, dis oefeninge, Fit On, as jy dit nie vang nie. Maar ja, ek het nou agtergekom, ek moet nie soos sulke harde oefeninge soos hardloop en spring en goed, dit sit stres op my. Ek is weak, okay? So ek moet shit doen soos yoga en pilates en meditation, sulke goed. Sulke, amper sê ek, sissie goed. So, daai goed werk vir my. As jy gaan op Fit On, jy kan vir jouself 'n program uitwerk. Dan vra hulle vir jou, watse tipe oefeninge wil jy doen? En dan is daar alles waaraan jy kan dink, is daar. Jy kan kies of jy dit met equipment wil doen. Jy kan kies oefeninge sonder enige equipment. Obviously gaan jy soos 'n mat nodig hê. Maar as jy nie 'n yoga mat het nie, of wat ook al, jy gebruik 'n ou handdoek. Of wat ook al, jou bedspread. Enig iets, dat jy net nie jou knieën skurf maak, jy net jou dink iemand, jy staan vir ander redes op jou knieën. So dit het hierdie. So ja, Fit On, ek gaan vir jou 'n link vir dit gee. Jy hoef nie die Fit On Pro of wat hulle ook al noem, jy hoef nie die betaalweergawe te kry nie. Die betaalweergawe, al wat jy ekstra kry is, jy kan jou smartwatch link aan die app en dan kan dit jou vordering op die app wys, maar dis nie nodig nie. Soos jy gaan net, jy sit Strava op jou fitness watch en dan log jy net jou exercise op Strava. Hoekom wil jy dit nou op Fit On ook log? Log net alles op Strava. Screw dit. En die ander ding van Fit On ook is, hulle, daar's net sekere horlosies wat jy kan link. Soos dit is hier al die horlosies wat jy kan link, want ek het daai Fit On Pro ding gedoen vir soos 'n maand of twee. En met die idee dat ek gaan nou my watch link aan die app. Sê hulle vir my, nee, maar
Ek kan nie my watch linkie, dis net daar van haai watches wat niemand kan bekoste gee wat jy kan link daarin. So dis nonsens. So ek log alsyd op Strava en dan kan jy daar kyk hoeveel calories jy gebrand, het jy genoeg effort ingesit, want Strava kan ons nou vir jou sê, want jy tik als jou gewig en jou lengte en al die shit, tik jy op Strava in, dan kan Strava min of meer uitwerk, die relatieve effort wat jy ingesit het, en wat jou maximum hartklop moet wees, en bla bla bla. Anyway, I digress. En die ander ding wat jy kry met Fit on Pro, is hulle geef jou soos menus, hulle werk vir jou menus uit. Maar niemand bly ooit by die freaking menus nie, so dis ook a waste. Verstaan, dit is van die shit wat jy 'n R3000 se kosrekening in 'n maand gaan moet budget voor, want jy gaan al die shit by Woolies moet koop en wie het geld vir dit. So nee, jy het die pro nodig hê. Jy gaan net na Fitan toe, jy maak vir jou account en jy gebruik al die oefeninge. Daar's al die oefeninge is verniet. Ek sien nou deesdae Fitan stuur nou en dan vir my 'n e-mail en sê hulle maar ek kan nou subscribe aan hierdie oefenprogram. Daar is ook stront, dit kost soos $50 vir die oefenprogram. Dis nonsens. Moet nie te doen nie, delete it, unsubscribe. Jy gaan net, doen die free oefeninge op Fit On, dis great. Daar is 'n paar crazy bitches daar wat vir jou laat hard werk en vir jou baie erg laat zweet. En, maar ja, dit werk verseker. En dis verniet. We verstaan een gym contract hier op Katoe kost R280 per maand. Wat ek eintlik nooit moes gedoen het nie, want ek kan daai R280 op ander plekke gebruik. Maar ja, it's done and dusted, so moenie doen wat ek gedoen het nie, moenie vir jou kontrak kry nie. Doe net Fit On, dis verniet. Verniet, en jy doen op jou eie huis. So niemand kyk na jou nie, niemand sien hoe vet jy is in jou tights nie, niemand lag vir jou omdat jy nie 'n sit-up kan doen nie. Soos, doe dit op jou huis, dis baie beter. Ja, dis dan seker eers dit. My keel wil hoes, so ek gaan nou eers baie sê. Okay, maar die ander ding. Julle weet, as julle nou tot so ver toe geluister het, ek is nie mense met intro liedjies en advertensies en al die shit nie. Maar, Herman het gisteraan sy bekvlekje uitgehaal. Toe maak hy die voorstel, toe sê maar hy gaan ons vir my 'n intro liedjie maak vir die podcast. So, Herman is nou, hy het homself aangestel, hy gaan nou vir ons 'n liedjie, of net soos 'n intro tune speel op die bekvlekie. So, ons sal maar sien of dit gebeur. Soos ek weet nie hoe lang dit moet wees, ek hou nie van hy langdradige goed, wat jy soos vir 'n minuut en 'n half moet shit muziek sit en luister voor die mense begin praat hê. So, dit gaan letterlik seker soos 'n halve sekonde of 2 lank wees. Maar ons sal kyk waarmee kom hy voor een dag en wanneer. So ek sê, hy is nog steeds nie by die huisie. Dit is 8:45 in die aand. Sien julle, word ek afgeskeep. Dit is skrikkelijk. Anyway, dan, ek gaan eindig op die noot, dat ek eers klaar hoes, hou vast. Jammer daar oor. Okay, so, die laaste wat ek wil sê, ek strewe na passive income. Okay? Passive income. As jy nie weet wat dit is, get with the program. Passive income is wat jy geld maak met iets wat jy gedoen het, of iets wat jy gemaak het, maar jy maak heeltyd geld, sonder dat jy werk aan iets, jy doen iets, en dan, as jy dit klaar gedoen het, dan verkoop jy dit, en dit verkoop homself oor en oor en oor, vir ewig, en so maak jy geld vir 'n klein bietjie se werk. So, daar's klomp maniere hoe jy kan passive income maak. Soos alledaagse voorbeelde wat allemaal verstaan is, as jy belê in iets, daai rente. Rente op 'n groot belegging is basically passive income. Maar wie van ons het sulke astronomiese bedrag geld om te belê, verstaan dat ons kan lewe van daai passive income. So, die rest van die bleeps, soos ek begin te praat soos Noord-Kaapenaar. Ons het net vanmiddag hieroor gepraat. Okay, so mense soos ek moet dink aan ander maniere van hoe jy gaan geld maak, passively. En ek klik ook gereeld op sulke goed wat vir my probeer shit verkoop om vir my te leer om dit te doen, maar ek soos as jy kan uitfigure op jou eie, kan ek ook. So, die nietste manier hoe ons nog gaan, of hoe ek nog gaan uitfigure hoe om
passive income te maken is om een boek te schrijven en dit op Amazon te publiceren. Wat eindelijk baie makkelijk is als je daaraan denkt. Of wel als je weet hoe. En hoe je mensen doen, je registreert op Kindle Direct Publishing, KDP. Je registreert op. Je doet je tax goed. Je zegt van je is niet een US citizen, nie, al dat goed. Je vult alles in. Je registreert, bla bla bla. En dan, oké, okay, ik heb het nog niet gedaan, maar blijkbaar al wat je dan doet, is je schrijft je boek. Makkelijk, nee. En soos sommer in Word format of enige Word processing program, soos Google Docs of wat ook al. Dan, al wat jy dan nodig het, is jy moet obviously reg format, maar hulle geef jou die formatting instructions op die website. En al wat jy dan nodig het, is cover art. So, as iemand vir my kan cover art doen, vir my boek, laat weet my asseblief. Ek kan het self ook doen, maar ek is nie rarig so erg kreatief hier. Daar kan Herman dit doen. Flip die man die tydie. Ok, maar iemand gaan dit vir my doen. En hopelijk vir niet ook, want ek het die geld hier. Maar ja, wat luk gesê het. O, ok, so die boek gaan gaan oor life hacks, oor my lied. My sister het my die wonderlijke idee gegee. Want ek is mense, ek is iemand wat baie klomp goeie idees het, maar ek voer het nie altyd so goed uit die, maar ek delegeer goed. So ek kan vir ander mense sê wat die regte ding is om te doen. Maar ik luister altijd so lekker vir myself. So ek weet wat die regte goed is om te doen, maar ek doen dit nie altyd soos wat ek sê mense het moet doen nie. Ja, dit is 'n probleem. Maar dit gaan my nie keer om my boek te skryf nie. Okay, so en dan hulle sê ook moenie soos moer so lang boeke skryf nie. Die ou ek luister ek nou 'n podcast. Die podcast se naam is Writer on the Side. Die ouste naam is Hassan Osmond, so iets. Hy sê ou wat die podcast doen. Toe hy die podcast begin het, ek luister al van begin af, daar's ek dink al soos 92 episodes van sy podcast, maar ek het nou by episode 1 begin, wat in 2018, wat hy het begin maak het. En op daai stadium, ek is seker het nou baie meer, maar op daai stadium het hy 2 besigheidsboeke gehad, en ek dink 2 travel boeke, of 1 travel boek, ek sê seker nie. Maar sy travel boek het gebeur, hulle was op pad Rome toe, want hulle kom eindelijk van Lebanon af, Lisbon, ek weet nie, iets met die L. En dan op pad huis toe, want hulle is baie lang vlug uit Amerika uit, dan stop hulle altyd vir 'n naweek in Europa. So, elke keer dan kies hulle aan 'n stad, oh, I wish. En so, die een keer toe moes hulle Rome toe gaan. En hy en sy vrou wou baie graag die museums en al daar goed gaan kyk het. En hulle het 2 klein kindertjies ook. En Rome is nou nie juist bekend vir iets wat kindervriendelik is. So hy het toe baie goeie navorsing gedoen oor soos wat aktiwiteite hulle kan gaan doen met die kinders. En dit is toe hoe hy sy 1 traveling boek geskryf het. Hy het basically al sy navorsing gevat en sy titel was iets soos A Weekend in Rome with 2 Children of some shit like that. Maar, en ek meen, daai boek, dis sy passive income. Hy sê, daai boek doen nie so goed nie, maar ek dink is omdat dit so spesifiek is, as dit dalk meer 'n breër onderwerp was. Maar hy sê dit ook self, as dit 'n breër onderwerp was, het hy dalk meer kopies verkoop, maar dan was sy kompetisie was dan ook meer. Maar ja, die 2 besigheidsboeke het hy gesê, jy kies 'n topic, 'n breë topic, en dan specialiseer jy daarin, dan narrow it down. En dan skryf jy 'n boek tussen 10.000 en 12.000 woorde, sodat dit jou nie te lang vat nie. Ek meen, as jy 10.000 woorde skryf, en jy skryf 1.000 woorde 'n dag, wat nie moeilik is, ek het vandag 800 woorde geskryf, sonder om regtig te probeer. So, ek meen, dit gaan jy nie net 10 dae vat nie, maar technisch kan dit jou dan net 10 dae vat, as jy kan skryf. Maar, obviously, gaan dit jou langer vat, want jy moet goed oorskryf en beter skryf, en daar moet formatting en editing gedoen word, en party mense weet jy om te spel nie, en soke shit. En dan, as dit als geformat is volgens hoe Amazon dit wil hee, en jy het cover art, dan upload jy basically jou geformate dokument in jou cover art, jy sit jou prys op, jy sit jou categories op, en dan sê hy, tussen 4 en 8 ure later, dan is jou boek gepublished op Amazon, en dan kan mense dit koop, en dan kan jy begin geld verdien.
En sê nou maar, jy verkoop jou boek vir $10. Ek het al gesien wat die boek op het. Die boekse lengte was 300 printed pages. Ok, dit is moer baie. Dit was actually ook Lifehacks, maar hy het die baie goeie reviews gekry op syde nie, want hy het sulke shit Lifehacks gehad soos if you feel ugly, go sit in Walmart for 2 hours, you'll feel better. Jy verstaan, dit is nie 'n Lifehack, dit is sommer net plain bitchiness. Jy verstaan, my Lifehacks is actually goed wat ek kan gebruik. En goed wat ek self doen. So, dit, ek dink dit gaan beter wees. Myne gaan dalk 300 bladsye lang wees hê. Maar hulle sê 10.000 tot 12.000 woorde. So, mens kan altyd begin met 10.000 tot 12.000 woorde en dan kan jy later 'n tweede edition skryf en die boek uitbrei. Ek meen, baie mense doen dit. So, jy begin met 10.000 tot 12.000 en dan begin skryf jy al solank aan edition 2 en dan brei jy uit op edition 1. Maar ja, hy verkoop sy boeke, hy sê op die oomblik is sy boeke, ek dink die een is 10.000, die ander een is 12.500 woorde, sy twee besigheidsboeke. Hy praat eintlik net op sy klasse, op sy podcast gaan oor non-fiction boeke. So, fiction is baie moeiliker om te skryf, want jy moet soos character development doen, al sulke jazz. Maar ek meen, non-fiction is goed wat regtig, ja, soos is real life, so jy skryf soos het is. Dit is niks van gebruik jy verbeelding hier, dus skryf het soos het is, and that's it. So, ja, ek dink ek trek op episode 6 van sy podcast al, maar ek het al baie goeie idees, en ek het al 800 woorde geskryf, soos ek hulle gesê. So, wat ek van julle wil weet, as daar enige goeie lifehacks is, maar moet nie vir my sulke shit sê van goed wat jy gehoor het nie, ek wil weet goed wat jy doen, goed wat jy in jou lewe doen om dinge makliker te maak. Soos, het jy enige, dit kan oor enige topic wees, oor jou gezondheid, oor jou klere, oor, soos ek nou vir jou gesê het, soos, moet nie betaal vir 'n gym nie, 'n gym kost R280 'n maand, of R500 'n maand, of wat ook al. Doen fit aan, dis verniet. Al wat jy nodig het is wifi, en allemaal het deesdae wifi. Of kyk, meeste mense het deesdae wifi. Maar, jy verstaan, dan spaar jy R280, dis 'n life hack. Verstaan, soos jy kan nog steeds fit en maar en mooi en wat ook al wees, sonder om na die gym toe te gaan. Jy doen dit in jou eie huis. Dis 'n life hack. So, iets wat jou lewe makliker maak, iets wat jou geld spaar, enigiets soos dit. So, as jy enigiets soos dit het wat jylle visie self doen, nie iets wat jy gehoor het by jou op 'n grootjie nie, iets wat jy self doen. Laat weet my asseblief, stuur my e-mail. Ek sal op Facebook ook vraag, wel ek het op Facebook gevraag, ek het nog die 2 comments kry. Yes, my fans is lui. Maar anyway, stuur my e-mail as jy weet van so iets. Anyway, so, ek het gedink ek het hier enigies om oor te praat, maar hier trek ons al by 53 minute. Dankie dat jy so ver geluister het. As jy nie het hier, het is jy wat uitmis, nie ekie. Okay, maar anyway, tot weersiens. Bye!